Ek sal seker altyd 'n sekere prentjie van 'n klomp tieners onthou. Op die prentjie is sommige maar en lank, terwyl ander kort en vol van lyf is en hulle almal probeer om presies dieselfde te lyk. Die vraag daarbey is, hoekom wil jy inpas as God jou gemaak het om uit te staan? Dis 'n vraag waaroor ons almal baie goed moet dink. Hoekom is dit vir ons so belangrik om in te pas by ander mense, om die voorbeeld van mense te volg? Is ons hier om Christus te volg of is ons hier om die mense te volg? Romeine 12 vers 2 sê dat die Here ons nie gemaak het om soos almal in hierdie sondige wêreld te lyk nie. God het ons nie gemaak om in te pas by mense en mense te volg nie. Die Here wil sy kinders laat uitstaan sodat Christus en die werk van die Heilige Gees in ons lewe gesien kan word. Die Here vra in Jeremia 12 vers 5 vir Jeremia hoe hy teen die perde wil hardloop as die voetsoldate hom moeg maak. Kinders van die Here, moenie probeer om met die voetsoldate saam te hardloop nie. Ons is vir meer bedoel. As jy in hierdie nuwe jaar God se wil doen, verstaan dat hy van jou vra om uit te staan. Die Here wil ons hele lewe nuut maak sodat hy en die werk van die Gees duidelik in ons lewe gesien kan word. Nie inpas nie, maar uitstaan. Christus moet duidelik in ons lewe gesien word en dit laat ons anders as ander mense lyk. Probeer jy inpas by die mense of volg jy Christus?